You guys went into this game basically already making it into the finals. How do you felt that your performance has been throughout the tournament and today? How has that contributed to the team? Dit was baie konstant geweest. Ek het net probeer om die dots te bowl en net my beste te gee. En soveel as Ek wil net vir my ma, my pa sê baie dankie dat hulle my gemaak het. Ek het net probeer om my performance konstant te hou die eerste game, en tweede game het ek ook probeer dat hulle vir my die bal gegee het in 'n nogals 'n moeilike situasie waar ons 50 vir 1 was, en toe gee hulle my net die bal en toe probeer ek soveel as moontlik dots bowl en toe het dit gehelp en my in 'n kweets gekry. Coming into the tournament, what did you think that Waterkloof's odds were in getting into the final? Ek het die eerste dag toe ons die eerste wedstryd gewen het, het ek gedink ons het 'n goeie kans, maar die tweede wedstryd wat ons teen Westville verloor het, was dit maar ons het daai game nogals gegooi, dink ek. En vandag het dit dink ek nogals ons span se guts het dit gewys dat ons nogals 'n goeie kans het om dit te wen. And what are your thoughts for tomorrow? What are you guys expecting from Rondebosch? Ek dink hulle gaan 'n goeie oppositie wees. Ons gaan ons areas moet bowl in die eerste 6 overs nogals hard gaan om goed te doen. And tomorrow you guys are going to be playing on TV, so it's going to be a little bit more pressure on the boys. Do you think that's going to make a difference? Ja, ons prepare nogal so lank vir dit. Ons het al baie sessies gehad, strategy sessies gehad oor hoe ons dit gaan hanteer. And can you name some of your stand-up players for the tournament? Janeman Milan. Ek gaan 'n paar sessies slaan môre, dink ek.